Goeiemôre in jou sportnuus. Die Springbok sewe span sal moet klaarkom sonder voorspelers Kyle Brown en Tim Agaba vir die laaste twee toernooie van die Wêreld Rugby Sevens reeks in Londen en in Parys. Brown is hulle mees ervare groeplid en hy gaan volgende week 'n knieoperasie ondergaan nadat hy sy ligamente beseer het verlede maand in Singapore, terwyl Agaba se seisoen ook kort geknip is deur 'n borsspierbesering. Die Blitsbokke is op die oomblik tweede op die punteleer nadat hulle in die top 4 geëindig het by al 8 toernooie tot dusver. Hulle is 3 punte agter voorlopers Fiji. En Suid-Afrika gaan speel in groep D by die London Sevens saam met Samoa, Kanada en Rusland. Cory Hill en Ellis Jenkins is aangewys as mede-kapteine, terwyl die Cardiff Blues se skrumskakel Tomos Williams die enigste nuweling is in Wallis se groep vir toetse teen Suid-Afrika en Argentinië. Wallis is op pad na die Amerikas toe met 'n 31-man groep aan die einde van die maand en hulle gaan dan die Springbokke aanpak in hulle eerste toets die 2 Junie in Washington voordat hulle na Suid-Amerika vertrek vir twee toetse teen Argentinië.